Ja, goeiemôre en weer eens welkom. Ek hoop jy kuier volgens 'n bietjie saam met ons en ek hoop jy beleef en ervaar net dat die Here het iets te sê vir jou vanoggend, dat daar iets in jou hart gedeponeer gaan word, dat jou gees net sal beleef en ervaar dat daar 'n inspraak is en dat iets gebeur en dat die Here regtig 'n belegging wil maak. En ek hoop dat dit wat ek ook met jou deel vanoggend deel van daai belegging sal wees. So kom wees kerk saam met ons en kom ons hoor net dit wat wat ook in my hart leef en wat ek graag met jou wil deel volgend. Ons lewens word beïnvloed deur 'n klomp goed. Die omstandighede waar ons groot word, dinge wat met jou en om jou gebeur. Dinge waaroor jy beheer het en dinge waaroor jy geen beheer het. Sommige omstandighede, mense se omstandighede is moeiliker as ander sin en partye het op die oog af meer geleenthede as ander. Selfs struikelblokke is nie eweredig verdeel nie. En kort die lewe kan nogal uiters onregverdig wees. Nou ek weet ek het 'n kort rukkie terug in dieselfde trant geplaat, maar moenie afsit nie, moenie bekommerd wees nie, jy gaan nie ou preek hoor nie. Ek wil by iets anders en iets spesifiek volgend uitkom. Ek het die volgende gewonder. Wat leer ons kinders? Nou ja, miskien sê jy ook dan nou, dit het nie vir jou op jou van toepassing, jy het dalk die kinders nie, of jou kinders is al uit die huis uit, so as hierdie preek vir ouers met kinders is, dan kan jy nou maar so rustig so bietjie iets anders gaan doen. Hang net so bietjie in, soos die Engelse sê, just hang in there. Ek wil wel gesels oor die beginsels en oor beginsels wat ons oordra, maar ek wil in besonder vanoggend gesels oor lewensbeskouing. Die bril waarmee ons na die wêreld kyk. Hoe ons die lewe in die wêreld om ons beskou. En hoe daardie beskouing oorgedra word, hoe ons dit oordra van generasie na generasie. En daarom is dit vir my 'n belangrike vraag om te vra vanoggend. Wat leer ons kinders? Want dit is 'n baie duidelike heenwys of 'n baie duidelike refleksie van wat in ons eie gees aangaan. Wat in ons eie lewensbeskouing aangaan en ons hanteer van die lewe aangaan. Leer ons hulle om kwaad te word vir 'n wêreld wat nie vir hulle gee wat hulle graag wil hê nie. Leer ons hulle dit wanneer hulle as hulle dikbek genoeg is of hard genoeg, verskoon die woord tantrum, hulle uiteindelik hulle sin sal kry. Leer ons hulle dat as die lewe onregverdig of moeilik raak, ons hulle probleme vir hulle sal oplos, dat ons namens hulle verantwoordelikheid sal neem. Leer ons hulle dat die wêreld waar ons lewe gemors is en dat daar eintlik nie baie hoop vir die toekoms is nie. Is dit die lesse wat ons op hierdie stadium vir ons kinders leer? Leer ons hulle dat ons moet kla en klippe gooi na mense wat ander menings as ons het en dat almal wat anders na die lewe kyk as ons, dat hulle eintlik maar die vyand is? Leer ons hulle dat ons so bly is dat ons nie vandag kinders is nie. Want ons arme kinders word in so slegte wêreld groot. Is dit die boodskap wat ons kinders oorvertel? Is dit die boodskap wat ons as kinders van die Here wat in 'n verhouding met hom staan vir ons kinders leer? Ek wil vir jou 'n skrifgedeelte lees uit die Ou Testament uit. Vroeg in die Ou Testament, Deuteronomium hoofstuk 6 vanaf vers 6. Hy sê hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op die pad is, as jy gaan slaap is en as jy opstaan. Jy moet dit as herinneringsteken vasbind in jou hande en moet dit merk op jou en dit by die merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyn, op jou stadspoorte. Die Here jou God sal jou bring in die land waarvan hy met 'n eed aan jou voorvaders Abraham, Isak en Jakob beloof het om vir jou groot en mooi stede te gee wat jy nie gebou het nie. Huise vol voorraad waarvoor jy nie gewerk het nie, putte wat jy nie uitgekap het nie, wingerde en olyfboorde wat jy nie geplant het nie en jy sal kos in oorvloed hê. Maar sorg dat jy nie dan die Here vergeet wat jou uit Egipte van slawerny bevry het nie. Ek vra weer, wat leer ons kinders? Ek vra eintlik maar hierdie vraag na aanleiding van 'n Facebook-plasing wat 'n vriend van my geplaas het. Hy was 'n hele klompie jare gelede, een van die tieners toe ek jeugpastoor in AGS Witpoortjie was, nie ver van hier af nie, vandag Simfoniegemeente. Vandag is hy 'n mediese dokter en ek dink mediese dokters ervaar meer in hierdie tye van swaar kry en mense se leed en mense se pyn as die meeste ander mense.
En hy het hierdie plasing geplaas, hy het dit nie self geskryf nie, aanvanklik gedink, hy het dit geskryf, maar hy het my gesê, hy het dit net geplaas, maar ek wil dit graag met julle deel, is in Engels, maar dit het so my hart geraak, en ek hoop, dit gaan so 'n bietjie hierdie saad, dit gaan ook saad in jou hart, en jou gedagtes plaas. As you don't feel sorry or fear for your kids, because the world they are going to grow up in, is not what it used to be. God created and called them for the exact moment in time they are in. Their lives wasn't a coincidence or an accident. Raise them up to know the power they walk in as children of God. Train them up in the authority of His word. Teach them to walk in faith, knowing that God is in control. Empower them to know they can change the world. Don't teach them to be fearful and disheartened by the state of the world, but be hopeful that they can do something about it. Every person in all of history has been placed in the time they were in because of God's sovereign plan. He knew Daniel could handle the lions. He knew David could handle Goliath. He knew Esther could handle Haman. He knew Peter could handle persecution. He knows that your child can handle whatever challenge they face in their life. He created them specifically for it. Don't be scared for your children. Be honored that God chose you to parent the generation that is facing the biggest challenges of our lifetime. Rise up to the challenge. Raise Daniel's, David's, Esther's, and Peter's. God isn't scratching his head, wondering what he's going to do with this mess of a world. He has an army. He's raising up to drive back the darkness and make him known all over the earth. Don't let your fear steal the greatness God placed in your children. I know it's hard to imagine them as anything besides our sweet little babies, and we just want to protect them from anything that could ever be hard on them, but they were born for such a time as this. Ek hoop dit laat jou 'n bietjie dink. O, wat gaan van ons kinders word? O, ons arme kinders, hierdie wêreld is nie wat... Die Here weet wat hy doen. So die vraag is dan vir ons die verantwoordelik is, ons wat verantwoordelik is as geestelike voorbeelde, nie net vir ons kinders nie, maar vir mense wat met ons in aanraking kom, vir wie ons dalk geestelike mentors is, of wat die boodskap vanuit ons benadering, vanuit ons lewensbeskouing beleef en ervaar, is hierdie die vraag, wat is dit wat ons leef en uitleef? Ons kan nie vir ons kinders al die dinge gee wat hulle graag sal wil hê nie, of baie min van ons kan. Niemand van ons kan ons kinders totaal en al bewaar teen sware kry, die lewe se uitdagings, wêreldgebeure en omstandighede, en dit moet ook nie so wees. Maar wat ons wel kan doen is, ons kan hulle beïnvloed. Ons kan invloed in hulle lewens uitoefen. Ons kan hulle lewens uitkyk vorm. Ons kan dit vorm wat gaan bepaal of hulle in geloof, in die krag van God se teenwoordigheid, met sekerheid en vastigheid gaan leef, en of hulle net saam met so klomp mense wat hulle self gelowiges noem, rondskarrel en rondhardloop en sê, maar waarheen gaan ons? Wat gaan gebeur? Ons kan die woord in hulle harte plant, ons kan hulle begelei om nie net te leef nie, maar om hulle roeping en God gegewe rol op aarde te vervul. Ons kan dit nie net doen nie, dit is ons verantwoordelikheid, dit is wat ons moet doen. Ek vra die vraag weer, wat leer ons kinders? Dit strek natuurlik baie dieper as dit. Dit strek tot by watter voorbeeld is ons vir hulle? En nog bietjie meer persoonlik is dit, hoeveel aandag gee jy en ek aan ons lewensbeskouing? Hoeveel waarde heg ons aan die feit dat ons ook vir 'n tyd soos hierdie geskep is, dat ons ook 'n rol binne hierdie konteks het om te vervul, dat ons nie slagoffers is nie, maar dat ons meer as oorwinnaars is, dat ons nie verlore is in 'n vlaag teenstand nie, maar dat ons kan opstaan in die gesag en autoriteit van God se krag, sy gees, sy teenwoordigheid in ons. Ek en jy is ook nie toevallig in hierdie oomblik, op hierdie tydvak, met hierdie uitdagings gekonfronteer. Maar die Here het ook vir my en vir jou toegerus om hom in hierdie stadium, op hierdie plek in die wêreld se geskiedenis te verteenwoordig. Dit klink dalk baie groot, want dit is.
En is tijd dat ons als kinders van die Here ons levensbeschouwing so bietjie sal aanpas bij dit wat die Here van ons denkt en wat die Here van ons verwacht. Als kerk van Jesus Christus is ons niet net daar. Ons is ook daarom om vir die gebrokenes een plek van veiligheid en een hospitaal vir die stikkendes te wees, maar ons is ook daarom om een weermacht te wees, om wat moet opstaan en wat moet staan vir dit wat ons in ons geest weet die waarheid is. En dan is daar een paar dingen wat ik graag wil uitleg in termen van ons taak as die Here se verteenwoordigers. Het gaan oor die les wat ons kinders leer, maar het gaan ook oor die lesse wat ons onszelf moet leer. In die eerste plek, ons moet ons kinders groot maken die weten dat daar kracht is in ons verhouding met God. Hier is nie net een godsdienst. Dit is nie net richtlijnen voor goede of morele leven nie. Dit is nie een of ander toegangsreg om dalk een dag in die hemel te komen. Daar is kracht in ons verhouding met God. Ons moet glo en weet en wijs dat daar kracht is in ons verhouding met die Here. Kracht om uitdagings die hoof te bied. Kracht om die werk van die vijand te weerstaan en teen te staan. Kracht om op te staan voor die saak en die boodskap van Jesus Christus. Kracht om die licht te laat skyn. Kracht om te wees wie God van ons moet wees. En wat voor die Here ons in hierdie tyd geroep het om te wees. Ons moet ons kinders leer dat daar kracht is in ons verhouding met die Here. Ons moet hulle lei op die autoriteit. Ons moet hulle oplei in die autoriteit, die gesag van die woord van die Here. Soveel liberale theologen en soveel denkwijzes waarmee ons vandaag geconfronteerd word, saai twyfel in die gesag van die Bijbel en ek denk die waarde van die Bijbel en as riglyne van die Here word ook nie meer so beklemtoon en onderstreep nie, maar ek denk dit is so belangrijk, wanneer ons hierdie vraag vra, wat leer ons kinders? Die Bijbel is nie net een boek wat ons in die kerk lees of somtijds by huisgodsdienst lees of dalk een paar versies lees voordat jy in die slaap raak nie. Ons moet bewus wees en ons kinders leer om die Bijbel te leer ken en te staan op die gesag van die Bijbel en te glo in die gesag van die Bijbel. Weet jy dat onlangs een navorsing gedoen deur die Barna Instituut sê dat die wereld, dat jong mense vandag baie, baie minder glo in die gesag van die Bijbel. Stel dit ons als kinders leer. Derde plek leer hulle om in geloof te wandel, met die wete dat die Here in beheer is. Ek weet nie of daar een belangriker les is wat ons onszelf en ons kinders kan leer as dit. Om te begin lewe in geloof. Om nie vast te kyk in omstandighede, of nie selfs vast te kyk in dinge wat selfs realiteite is en groter word as ons vertroue in die Here. Die oomblik wanneer realiteit groter word as ons vertroue in die Here, dan verloor ons die edge. Dan verloor ons dit wat ons onderskei en wat ons lewens in die realm van wonderwerk en Godse beweging bring. Die oomblik as die waarheid van ons omstandighede en die realiteit van die uitdagings waarmee ons geconfronteer word, en ek noem dit waarheid, en ek noem dit realiteit, want ons misken nie goed wat gebeur en wat waar en reg is en realiteit is. Maar die oomblik van hierdie dinge in ons denke en in ons harte groter word as die waarheid dat die Here as getroue vader vir sy kinders sal sorg. Die oomblik wanneer ons realiteite en ons vrees groter word as die waarheid, dat die oomblik wanneer die waarheid om ons groter word as die waarheid in ons, dan is ons in die moeilikheid. Ons ontken nie die waarheid nie, ons ontken nie die realiteit nie, maar met 'n harder stem erken ons dat ons dien 'n God van waarheid, 'n groter waarheid. Ons dien 'n God van wonderwerke. Vierde ding wat ek dink onsself en ons kinders moet leer, ons moet ons kinders bemagtig om te weet dat hulle in staat is om die wêreld te verander. Ons is nie slagoffers van hierdie wêreld. Ons is nie uitgelewer aan hierdie wêreld. Ons is in staat om hierdie wêreld te verander. Deur die eeue heen was dit die verantwoordelikheid van die kerk van Jesus Christus. Om nie saam met die wêreld te beweeg en dieselfde strome in te spring nie. Om nie met dieselfde vrees en angs te lewe nie, maar om 'n besluit te neem dat ons in staat is om die wêreld te verander. Ons is nie produkte van die wêreld nie. Ons is die antwoord vir die wêreld. Die kerk van Jesus is die antwoord vir die wêreld. Ons kinders moet dit weet.
En ek sê nie hierdie dinge omdat ons dit in ons eie krag kan doen nie. Ek sê hierdie dinge omdat daar 'n les te leer is en 'n boodskap te vertel is, te bring is in 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus. Met die krag van die Heilige Gees wat in ons woon. Is daar word ons geposisioneer. Word daar krag vrygestel wat ons in staat stel om die wêreld om ons te verander. En die laaste les wat ek dink belangrik is, wat ons kinders moet leer. Ons moet hulle leer om nie vreesbevange en moedeloos te word as gevolg van die toestand van die wêreld. Ek verstaan dat daar op hierdie stadium 'n vlaag vrees en bekommernis is, dalk soos nog nooit tevore. Maar skep hoop in hulle harte, skep hoop in jou hart. Dat hulle iets kan doen. Dat hulle iets kan doen in wat hulle beleef ervaar. Ons kan nie ons kinders in die wêreld instuur as moedelose, vreesbevange wesens nie. Ons kan hulle nie magteloos in die wêreld instoot nie. Sê sterkte. Bly ek is nie julle nie. Ek dink die lesse wat ons kinders leer kan ook nie net kennislesse wees nie, dit moet voorbeeldlesse wees. Dit moet waarheid wees wat hulle in ons lewens sien. Hulle moet dit hoor, hulle moet dit beleef. Hulle moet sien hoe ons besig is om impak te maak. Hulle moet sien hoe ons staan op die krag van die Here. Hulle moet sien hoe ons geloof bou selfs in die tye van teestand. Ons kinders moet in ons deur ons beleef dat dit wat ons hulle leer is dit wat ons glo. Wat leer ons kinders? Wat sien hulle in ons reaksie en optrede, in ons woorde en ons denke? Probeer ons hulle beskerm ten alle koste of berei ons hulle voor om in die voorste linies in te stap, om hulle plek in te neem, om die krag wat die Here tot hulle beskikking stel in ontvangs te neem, om geloof te hê om na die Here te gaan soek, by die Here te gaan soek na die antwoorde, om in die skrif te gaan rondsoek sodat die Here met hulle kan praat, sodat hulle ore en hulle gedagtes kan oopbraak en ons 'n generasie kan oprig en 'n generasie kan wees. Die lig van Jesus Christus, helder laat skyn as ooit tevore. Kom ons leer dit deur dit te glo. Kom ons leer dit deur hierdie beginsels te integreer en in ons eie lewens te anker en vas te maak. Gaan luister weer 'n bietjie na van hierdie beginsels en vra jouself hierdie vraag. Is dit die goed wat ek regtig glo? Is dit een of ander geestelike opbeuringspraatjie, 'n pep talk of glo ek regtig in my hart dat die Here nog steeds besig is om sy stempel in 2021 af te druk. Hierdie is 'n nuwe geleentheid. As ons 'n bietjie in die volgende paar weke hieroor gesels, hierdie is 'n geleentheid vir die kerk van Jesus Christus om kerk te wees soos nog nooit tevore nie. Kom ons bid saam. Here Jesus, seun van God, U wat die grootste teenstand en die grootste weerstand, die donkerste donker aan die kruis in die gesig moes staar en as oorwinnaar uitgetree. U wat ons met dieselfde gees toerus wat hierdie kragtige oorwinning bewerk het. Wys ons net weer vandag wat in ons steek. Bou weer geloof en laat ons woorde wees woorde wat ons kinders sal oordink en die waarheid van die God se werking in ons woorde en ons reaksie en ons dade sal sien. Help ons om as ouers, as gelowiges, as voorbeelde vir die wêreld te wys, op te tree, te reageer sodat die krag van Jesus Christus, die stempel van Jesus Christus onder ons as gelowiges sal begin versprei en sal groei en dit 'n ankerplek sal word vir mense wat vandag moedeloos en hopeloos is. Gee dat hierdie week wat voor lê vir ons 'n geleentheid sal wees, want ons hierdie geleentheid sal benut om beleggings te maak in hulle vir wie ons lief is. Dat ons mekaar sal leer dat die waarheid in ons, die waarheid van U wat in ons woon is groter as die waarheid van al die realiteite waarmee ons in hierdie week gekonfronteer gaan word. Seën hulle wat U nodig het. Ek wil vir in besonder bid, seën hulle wat geraak word persoonlik deur die aanslag van hierdie virus wat om ons woed. Sal die mense beskerm, sal U weer hulle vertroos en hoop en moed gee.
Here, genees hulle wat siek is. Spreek lewe oor hulle wat dit nodig het in hierdie oomblik. In die naam van Jesus Christus. Amen.